Goedemorgen, dit is maandag die 21ste december, dag 270. Dit is een groot voorrecht voor mij om met jou te praten. En vanmorgen ga ik niet eindelijk die woord opmaak en een beetje uit die Bijbel uit lees nie. Ek het, terwijl ik hier vanmorgen gesit het, het ek so'n beetje voorbereid en ik denk misschien zal ik morgen daarover praten. Oor ou Paulus, wat op die boot was op pad daar na Italië toe. En dan kom daar een groot storm op die skip en dan bid hy en uiteindelijk dan kom hulle allemaal op planke en uitgeswem, kom hulle eindelijk by hulle bestemming uit. Ek wil praat oor die woord dat ons by ons bestemming moet uitkom. Ek het vanoggend die slechte nuus gekry van iemand wat oorlede is aan, aan hierdie vieslike virus. Hierdie persoon was iemand wat baie spesiaal in my lewe was. Hierdie persoon was 'n skoolhoof daar in Woester, en ek het by hom gaan kuier, en ek het sy plek en sy menswees gesien, en ek het die voorreg in Suid-Afrika om baie rond te reis, en dan kom jy op merkwaardige mense af in jou lewe, wat net anders is. Ek onthou die een specifieke dag, was ek by hom, en ek was in sy kantoor, en hoe dit met die skool of gaan, is heeltyd, is hulle besig, en as periodes, en is akademie, en is sport, en is ouers, en daar is so baie dinge wat hy moet doen. En dan kom daar een kind in, met een goeie prestatie, en dan stop hy die hele gesprek, en dan sê hy, oom Davie, kom kyk gaan nou hierdie prachtige kind van my. En dan kom daar een kind daar in, en dan gee hy daar die dochter een drukkie, en dan vertel hy hoe wonderlik hierdie kind is, en as die kind uitstap, dan vertel hy vir my, uit wat een gebroken huis hierdie kind uitkom, en hoe eindelijk sleg gaan het met haar, en hoe hierdie kind uiteindelijk hoop sien. Wow! Ek wil net vandag sê, as daar nou goeie mense op hierdie aarde is, is dit onderwysers. Onderwysers, dokters, susters, verpleegsters. Weet julle, ek kan nie anders om net vanmorgen te sê, mense wat heeltyd tyd maak vir ander mense. Mense wat ander mense dien. Ander mense belange belangriker ag as jou eie. Nou vanmorgen het ek hierdie boodskap miskien op my hart gehad, maar my hart is 'n bietjie swaar. Ek nou gedink, miskien moet ek vanmiddag eers die boodskap bring, maar ek kan nie, ek het net gevoel, ek wil met iemand praat en vir jou sê, jy is kosbaar, jy is kosbaar, die Here dink jy is belangrik, ek dink jy is belangrik, jy voel dat soos niks werd, jy voel dat jou leven is net wind, maar vanmorgen wil ek vir jou sê, terwyl ek het kan sê, ek het vandag een geleentheid, om vir jou te sê, jy is kosbaar, ek wil vandag vir jou sê, jou leven maak sin. Arthur Anderhey, die hoof van Woester, Trosdy Hoërskool, sy lewe het sin gemaak. Wat een wonderlike mens, wat een groot boom het nie geval nie. Ek is so bly, ek het tyd met hom spandeer. Ek is so bly, ek het sy menswees leer ken. Een man uit een stuk het. Ek kan nie anders vanmorgen om hom te salieer, om te sê, joh Arthur, jy het een verskil gemaak, jy het een merk gemaak. Daai gedig, jy het een merk gemaakt. Arthur Anderhey het een merk gemaakt. Ek wil vanmorgen vir jou sê, ons is besig om merke te maak. En vandag is nog een kans. Vandag is nog een geleentheid. Syne het gestrand opgehou. Myne gaan op een of ander stadium ophou. Jou nou ook. Kom ons maak een merk. Kom ons maak een verskil, terwyl ons het kan doen. Hierdie hele Bybel is ons handleiding. Dit is ons raadgever. Die Here is hier in, hy is by dit, hy is saam met dit, hy loop saam met ons, ons is nie alleen nie, ons is nooit alleen nie, dit is een belofte van hom. Vanmorgen is my hart seer, daar is so een stikkie van rou, en dan Arthur en jou familie, wil ek net sê, ons oprechte medelee, ook met ander families, met ander mense, wat ek nie ken nie, wil ek net sê, die Heer is met ons, tot aan die einde toe. Dit is een anderste dagstukkie hierdie vandag, maar kom terwyl ons tyd het, vooral met Kersfees, kom ons maak tyd vir mekaar, ons weet nie hoe lang het ons mekaar nie, kom ons maak tyd vir ons kinders, maak daar oproep vandag, miskien jou ma, jou pa, miskien is jou ouers daar in die ouwe thuis, miskien dink jou ma hulle nie meer, of jou pa hulle nie meer, jy wil hulle laat bel nie, wat van een oproep vandag, van die speciale persoon, wat ek in die hospitaal he, maak tyd, terwyl jy tyd het, jy het nou tyd, dit is vakantietyd,
Ik weet die ris, ik weet dit goed om te doen. Maar misschien is het goed dat je me tijd maakt met dingen wat belangrijk is. Ik weet niet hoe kom sê ek hier goed vandaag niet. Het is al die 23ste december. Dit is hoe ver ons, nie ek jok, dit is nie die 23ste, dit is die 21ste december. Ons tyd loop uit. Kom ons doen wat ons moet doen, terwyl ons het kan doen. Terwyl ons tyd het om het te kan doen. Ek wil graag vir jou bid vandag. En al is hierdie boodskap hier nou nie iets wat jy verwag het, van hoop en van blydskap nie, is het een realiteitsboodskap van myself ook om te besef, sjo, elke dag is speciaal. Elke glimlachje van een kind is speciaal. Elke oproep is speciaal. Wil jy dit ook nie vandag een speciale dag maak, terwyl ek en jy nog tyd het nie? Kan ek vir jou bid vandag? Ek weet nie waar jy is nie, miskien gaan jy deur een moeilike tyd. Miskien gaan jy dalk in een dal van doodskaduwe in. Moet nie vrees nie. Die Heere is met jou. Alles is net tydelik. Alles wat jy aanvat, is net tydelik. Jy sien wat ewig is, is God, is die woord. Dis wat ek vanmorgen vir jou wil gee. Kom ons hou vas in die ewige. Kan ek vir jou bid, Heere, bid vir iemand vandag. As daar benauwdheid is, Heere, asseblief Heere, hoor hierdie gebed. As daar siekte is, Heere, asseblief Heere, genees. Heere, as daar bekommernis is vanmorgen, Heere, help. Heere, as dit finansies is, Heere, asseblief Heere, 'n deurbraak. As dit verhoudinge is, Heere, asseblief Heere, herstel. Sommige net, kom ek na U toe en sê, Heere, U is ons bron, U is ons krag, U is ons lewe. Help, Heere, die mensdom het U nodig. Heere, ons bid vir ons land, wat in nood is, Heere, vir ons dokters, Heere, vir ons verpleegsters, Heere, asseblief, Heere, ons bid vir beskerming, hulle wat dien elke dag, Heere, onderwijsers, boere, Heere, ons bid vir hulle, ons kostbare mense, Heere, ons bid vir hulle, dankie, Heere, ons bid vir ons ouers, ons bid vir ons kinders, ons bid vir onsself, Heere, ons bid vir Suid-Afrika, ons bid het in Jesus' naam, amen. Mag jy 'n geseënde dag hê hierdie maandag. En jy moet onthou die Here het jou baie lief. Moet dit nooit vergeet nie. Totsiens, tot môre toe.